Vandag in die kolleg 'n ekonomiese vooruitsig en ook voorspelling. Ons gesels met die ekonom Oulrich Weber. Oulrich, baie welkom. Baie dankie. Goed, kom ons begin met Steinhof. Kom ons begin met 'n oorsig daarvan en ook die effek daarvan op die ekonomie. Ja, dit is 'n hartse storie, veral sou hier net vir Kersfees. Ek dink min van ons sou so 'n Kersgeskenk wou hê en ongelukkig het dit 'n effek op baie mense se so, eerstens jou 'n beleggings wat jy het in die waarde daarvan, die kapitaalverlies wat ek dink baie mense gelei het oor die afgelope tyd nou gelukkig uit eh, min van ons gewone mense miljoene aandele gehad daarin. Euh dertien uur dan sê mense ook dat baie van die groot beleggingsfonde het hierdie aandele ook aan hulle pensioenfondse beleggings gehad. So dit raak ook belegging agt pensioenare s en as mense nou maar dink aan die OBK se Uh, blootstelling aan Stainhoff, dan is dit uh, ernstig een ernstige probleem. Het hartje daarvan is dat ons was zeker allemaal onbewust van die onderliggende problemen. En die vraag is nu, hoe diep je die problemen? Mm. En hoe lang gaat het nemen om die problemen rechter naar, naar voren te brengen, op je oppervlakte te brengen? En wat gaat de oplossing zijn? Hmm. Nou het ons gesien dat daar is wel 'n vergadering met die banke so, ek dink teen die 19, 10, dis volgende week. Dis nog nader aan Kersfees. So mis hoop mense daar 'n beter uitkoms is, is wat ons op die oomblik uh eintlik beleef het met hierdie ver, verswakking van die aandeel. Hmm. Maar uiteindelik ja, ek dink daar is min mense in Suid-Afrika wat nie geraak word deur hierdie verswakking of hierdie 'n uh, mens wat net sê 'n ineenstorting van die aandeel wat eintlik as een van die Ja, hoe rekenaatskappye in South Africa was. Mm. En 'n mens weet daar is nog steeds onderliggende Bates wat eintlik goed behoor te presteer en eintlik waarde behoor te te skep vir die aandeelhouers in die langer termyn. Yeah. En nou wil ek sê ook vir die pensionaars in die langer termyn mm. hè. Maar hoe lank gaan dit vat om hierdie probleme regtig eh uh, aan die uh, aan die oppervlakte te bring en dit regtig aan te spreek en op te los? Ja. Mm. Yeah. En daarom dink ek baie vir ons sal baie geduld moet hê. Absoluut. Daar krimp ons sien die beelde ter agterstel en gemaak het gesê Janie Meton, ehm, um, was dit nog 7 miljoen aandele in staanhof en dit het dit vandag regstel om sê hy het dit 'n uh, paar maande terug verkoop. Jy weet so, dis net ouens wat weet wat aangaan, maar ek dink ook wat my so bietjie troos is iemand soos 'n Christovise wil nie op so 'n manier sy besigheidsloopbaan afsluit nie. Hy het 'n hy is 'n goeie besigheidman, maar ek dink dis kom hy onmiddellik ook ingespring het. En ek dink as baie vertroue in hom Maar ehm um, en is al stil, maar ek weet hulle kommunikeer geweldig met die aandeelhouers, die groot aandeelhouers. Ehm um, en ek dink dis nog ons redbaar en 'n uh, uh, ander ding wat ek gesien het, dit was 'n geweldige groot maatskappy, iemand so hoe was dit 20% af. Ehm uh, wat maar klein is. Ons ouens wat seste 0% af is. So hierdie was nou uh, moontlik oor ja. ander streke. Ehm uh, maar dit was ja. 'n geweldige moeilike jaar vir beleggings. Ja ja, nee, dit is so. Die die vraag wat natuurlik ook ontstaan is Waar was die auditeursmaatskappye? Uh, mm. uh mm. hoekom is daar in die verlede dan gesê met die die finansiële state is in orde? Mm. Uh <laughs> want dit herinner mense so baie aan wat in, die, in 2008 gebeur het, nê, nee, met Lehman Brothers mm. wat nog die Vrydagmiddag 'n triple A maatskappy was en die Maandagoggend was se bankrot. Mm. So 'n uh, mens begin hierdie vrae vra oor want ons gewone ouens wat hierdie beleggings maak en ons wil uh, uiteindelik maar net 'n belegging hê wat vir ons sorg eendag. Ehm mm. um, JC maar ons is so afhanklik van die inligting wat ons kry. En watse inligting kry ons gewone mense? Watse inligting kry die die finansiële adviseurs? Dis 'n belang saak. Ja, mm. yeah, ja. Yeah. En daarin vra jy dan maar waar staan dit? Eerstens se opsteller van hierdie eh uh, editeursfirma uh, en tweedens as mens nou kyk Moody's het nou staan of afgegrade nadat die probleem ontstaan het. Mm. Hoekom het Hoekom dit dit nie voor die, die tyd nie? Ja. Mm. En dan tel ek dan as ons nou kyk na Suid-Afrika dan word ons as baie mense wat sê, mm, "Maar wat water kan ons dan hê?" en die kredieringsmaatskappye se oordeel. Mm. So hier's baie vrae wat na vore kom en ek dink daar's baie oues wat moeilike vrae sal moet beantwoord in die maande en in, in jare wat kom. Want jy moet uiteindelik weer geloofwaardigheid opbou. Mm. En dit lê by 'n maatskappy steun of dit lê by die uh, auditeursmaatskappye, dit lê by die kredieringsagentskappe ook. Mm. Oorig kredietkredieringsagentskappe se afgraderings was ook redelik gereeld in die nuus hierdie jaar. Ja en ek hoor ek het 'n voeltjie oor vlei dat nog afgraderings dalk ons redding in 2018 kan beteken. Is dit so wat wat sou jy sê? Ek dink eh uh, dat die graderingsagentskappe wag soos almal vir ons in Suid-Afrika of wat gaan die uitslag wees van die presidentsverkiesing van die ANC hierdie komende naweek? Mm -hmm. En eh uh, ek dink die graderingsagentskappe wag oor vir die herhoordingsrede in Februarie wat hier aan die einde van Februarie voorjaar moet kom. Eh uh, maar die risiko bly dat ons gaan nog verdere afgraderings kry van Suid-Afrika. En dit gaan daaroor dat die groei ekonomie is nie sterk genoeg nie en tweedens dat dit het 'n effek op die staatsfinansies. En ons het nou gesien in Oktober dat die minister van finansies het vir ons gesê dat die tekorte op die begroting van die staat is groter as wat hulle aanvanklik gedink het omdat hulle in Februarie gedink het dat die ekonomie teen meer as 1% gaan groei. En ons jongste voorskatting is dat die ekonomie dalk net so meer as alvas in kan kry. So afgadering is ongelukkig, moet ons sê nog steeds ons uh, die ons voorland as dinge nie vinnig verander nie. Ongelukkiger as ons nog kyk, dan het ons ook 'n stabiele politieke omgewing nodig en ons het eintlik 'n uh, indringende uh denke nou reg oor waar is ons op pad met ekonomiese beleid? Mm. Want dit die pad waarop ons is, lei nie tot groei nie. En ek wil sê een van ons groot probleme is die inmenging van die staat yeah. in die ekonomie. En dit dit werk van die groot maatskappye tot by ons klein sake e lui. Ja. So ge praat van 'n politieke stabiele politieke omgewing. Ja wil ek ook gesels oor die ekonomiese vooruitsig en aanloop tot die nasionale verkiesing en die onsekerheid wat daarmee verband hou. Ek kyk ek het nog net gesien as ek uh, enige de ons indringende denke nodig oor die ekonomiese beleid. En dan uh, en dis nie net die ekonomiese beleid nie, maar dit is met hang kyk na ons onderwys en opleiding ook. Dis hmm. eintlik die kern van ons probleem. As ons nie dit reg kry nie, het ons nie die die kundigheid en jy weet Kundigheid is op beide vlakken. Dit is van jouw heel totaal opleiding tot die kundige ons wat misschien operaties moet doen op ons. Ja. Maar als je daarna kijkt, dan zie je. Uiteindelijk moeten we eens gaan kijken naar opleiding, ons moeten gaan kijken naar die hele onderwijsstelsel. En ons gaan daar weer goede metriekresultaten hebben aan het begin van volgend jaar. Maar wat betekent dit voor die, voor die bezigheidswereld? Ons moet gaan kyk na die hele arbeidsverdeling, ons moet gaan kyk na sekuriteit in hierdie land, ons moet mm. gaan kyk na die gesondheidsdiens. <laughs> jy jy kan dit opnoem en en jy het eintlik so 'n hele lange lys waarna daar indringend gekyk moet word om 'n omgewing te skep waar mense dan weer vertrou het om in Suid-Afrika eensends eens beleggings te maak mm. en of dit nou klein besigheid is wat hier somme in die straat van Pretoria dalkin besigheid wil begin of dit die soort sake is in Suid-Afrika wat wat investeringsbesluite moet neem tot waar ons uiteindelik dan weer mense in diens neem. Want dit is die ander groot probleem waarmee ons sit is dat onder ons hierdie swak groei het. Dit is nou eerstens die probleem rondom staatfinansies ja. en die begrotingstekort wat toeneem. En tweedens het ons die probleem dat soveel mense is werkloos. Ja, ja. En as ons nog 'n kyk net die amptelike syfers van meer as 27% Ou Valeksi, in enige ander demokratiese land as hier sou werk as dit sy vergaande dan was die regering van die dag nie meer onbebind nie. Maar wanneer jy mens kyk na die verkiesing wat gaan plaasvind, speel leierskap ook 'n belangrike rol en wanneer mens byvoorbeeld kyk na die twee kandidaate, eh uh, Cyril Ramaphosa teenoor Nkosasandla Msimu, weet mens ook nie regtig wat gaan gebeur nie, maar daar is al 'n paar voorspellings gemaak. Ja, dat is voorspellingsgemak. En ik zeg altijd, jy, ons mening, niet uh, denken dat ons ziet bij de uitslag van de presidentsverkiezing, geweest, ...tot de finale stem geteld is en bekendgemaakt. Dan kan ik zeker nog zien hoe het moet tussen die twee geleden die ook plaatsvinden. Maar, ik denk dat sentimenten kan veranderen en verbeteren... ...als er nog een pauze aan be, uh, die president wordt van die ANC... as die ander dame die president word van die ANC dan dink ek gaan uh, baie mense voel o, gits, die nag duur voort. Mm, mm. En daarom dis eintlik so belangrik dat die ANC kiesers moet die regte besluit neem ter wille van die land en ter wille van hulle self en ook van die kiesers wat hulle verteenwoordig. Mm. So as jy mense hierna kyk nou moet mense ook nie verwag dat binne in die volgende 2 jaar dramatiese veranderinge gaan plaasvind nie want ongelukkig gaan dit tyd neem om eerstens die korrupsie uit te sorteer en die vermorsing wat plaasvind van die sentrale regering deur die, die provinsiale regering tot op munisipale vlak tot by die staatsondernemings. Ja, en die munisipale skuld is ook aan die groei. Munisipale skuld is aan die groei en as ons nou en en munisipale omgewing is so belangrik want dit skep die geleentheid vir die klein besighede in die platland om te gaan besighede doen in sê nou maar Wolmeranstad of Ventersdorp of waar ook al mm. of daai ou daai persone gaan besluit ek kan hier besighede doen of ek ma, moet maar my goed vat en na Perth toe trek by so 'n sertifikaat ontvang word so Uiteindelijk, municipaliteiten spelen een geweldig belangrijke rol om de omgeving te scheppen. Wat binnen bezigheden kan bezigheid doen, winstgevend kan bezigheid doen en mensen in dienst kan nemen. Als ja. ik door die platteland rijd, dan denk ik altijd, als ik kijk, en ik noem dit maar die paddenstoelen, die zwarte dorpen rondom ons klein dorpje, waar werkt daar mensen? En wat doen we om daar mensen in dienst te stellen? irre as dat hulle afhanklik word van welsins toelaat. Mm, mm. So uiteindelik uh, munisipaliteite, die plaaslike owerhede speel 'n gewellige rol, maar hoe wen hulle hulle fondse aan? En dan sien sien, maar jy weet daar's hierdie gewellige skuld vir die water wat hulle aangekoop het, vir die elektrisiteit wat aangekoop het. Wat het die mense gemaak met die belastinginkomste wat hulle wel kry? Ja. So bestuur op tot op plaaslike vlak is so belangrik en ook natuurlik die politieke omgewing. Gan dit net om die politiek of gaan dit regtig om hierdie gebiede te ontwikkel? Dan wil ek 'n bietjie meer kyk na positiewe nuus. Die landbousektor in Suid-Afrika help groei. O ja, nee, maar ons het dan 'n wonderlike landboujaar agter ons. Een natuurlik as jy 'n landboujaar gehad het in 2015 en 2016 en jy het die gewallige droogte ook in die somergebiede gehad en jy het 'n klein uh, somer graanoeskat Dan, landbouw, dan is jy maar probleme nie landbou maar dan as jy die wonderlike jaar het wat ons virlede jaar op eenige virlede jaar begin vir hierdie jaar gehad het en jy het hierdie oes wat inkom dan het jy hierdie groei van oor die 4% groei in die derde kwartaal nie wat nou landbou vir jou wys Die vraag is net of hul het hierdie somer seisoen en ons weet dat die Wes-Kaap het nog steeds hierdie geweldige droogte en nie net die Wes-Kaap nie, maar die mense wil sê eindelik ook die Noord-Kaap wat hierdie geweldige droogte het. En dit het steeds 'n negatiewe invloed op die landbou. Die vraag is net kan ons nou weer op 'n rekord oes staart maak om die landbou nog weer op stoot te stoot hier of gaan ons op dieselfde vlak bly of dalk 'n bietjie 'n minder oes of 'n kleiner oes as wat ons nou in hierdie afgelope jaar gehad het ja. sodat die impak wat die landbou het op die groei vir uitseke te vervolg ja gaan dalk 'n bietjie krim. Ja. Nou weet ons ook dat die ander sektor wat goed vertoon het was die mynbou sektor. Maar die mynbou sektor het weer so afhanklik van wat in China gebeur en ons het almal verwag dat China gaan vir jaar net teen 6,5% groei maar hulle het oor hulle groot kongres gehad van die Kommunisiste se partytjie al 'n vyf jaar gelede, die Kongres, in toetel gesê maar die ekonomie moet maar groei. En daarom het hulle maar teruggeval op die ou beleid en het verwag ons 6,8% groei in China vir bejaar. Mm. En daar was die vraag na kommoditeite. Gan dit in die volgende jaar weer sou wees? En ons verwag eintlik dat China gaan dalk effe hoër van minder as 6,5% in 2018. Ja. En wat se impak gaan dit hê op ons mynbou sektor? Ja. So dan moet ons by die vervaardigingssektor uitkom en daar sê ons, maar die politici moet vir ons hier omgewings skep waar mense vertrou het om beleggings te maak, mense in diens te neem en winsgewend besigheid te doen. Ja, en ek dink dis 'n sektor wat mense sal dop op want ons het gister verneem dat die droogte 'n uh, invloed het op die wynbedryf. Daar's ja. ook iets voel, griep, wat sevol griepe daarrol gespeel het, maar ons gaan uh, seker nog verder gesels. Wat sê u van wyn? die ekonom Oregio Berkuur vanoggend by ons om 'n ekonomiese oorsig te deel. Oreg, kom ons kom uit by Bitcoin wat almal behoorlik aan die gons het. Ja, dit is dis en dit, dit is die wonderwerk van die afgelope jare en as jy nou kyk hoe vinnig dit gestyg het, dan raak ek ongelukkig 'n bietjie uh skepties oor uh, enige produk waar die pryse so vinnig styg, kry jy normaalweg en dit, dit is normaalweg dat in of aan 'n tyd begin mense wins neem. Uh ek self het 'n bietjie onrustigheid in my gemoed oor Bitcoin, maar ek kan nie onderliggende waarde daarvan sien nie. Uh my broer sê dis die elektrisiteit wat len rekenaars verbruik om die ding te skep, maar dan is dit 'n baie klein waarde. So, ek is al gewoond dat 'n geldeenheid of hierdie soort van eenhede moet eintlik die onderliggende waarde van die ekonomie uh verteenwoordig en dit word ook, ook die politiek en die sentimente weerspieël en dit sien ons nie in bitcoin nie. Nou ehm um, ek ek wil maar net sê ek self is nie uh, in bitcoin nie want ek het 'n bietjie onrustigheid daarmee, maar gelukkig het ek skoon sien wat al lank al met bitcoin is, soos dat is iemand wat in die uh, gesindag <laughs> Nobelprys op sien. So yeah. uh, maar ek self het 'n bietjie onrustigheid ook, en ek wil net sê ek dink ons moet almal net bewus wees daarvan dat ja, ek kan verder styg, maar iets wat so vinnig styg, een of ander tyd kom daar winsneming. Toe besoek men dit hmm, so, hmm. versigtig. Wat is jou voorspelling vir 2018? Wet jy as ek nou kyk na die wêreldekonomie, ons het baie jaar gelede so gesinkroniseerde groei in alle wêreld dele gehad. Ons het 'n goeie koers in die VS al van meer as 2%, in Europa van meer as 2%, in Japan is dit bietjie minder as dit, net so ongeveer 2%. In, in Brittanje het natuurlik die politieke probleem met Brexit hmm. wat die veel uh, benadeel. Uh, as jy mens kyk na die verre ooste, ja, jy weet 'n goeie koers van oor 6,5% of meer in China, meer as 7% wat ons verwag in Indië. Dan mens, ja, is dit ja, wêreldwyd is dit eintlik goed aan die gang. Als ik kijkt naar onze eigen situatie, dan zeg ik ja, wat ons net hebben gepraat over die landbouw, en die impact wat dit heeft op onze totale groene economie. Dan verwacht ik eigenlijk groei van vol, volgend jaar zelfs van minder dan 1%. Zo mm. so, uiteindelijk in de Zuid-Afrikaanse opzet een wijsdadige groeikoers, wat niet treedt met de groei in de bevolkingsgroei. Uh, En ons weet ook dat die bevolkingsgroei in Suid-Afrika ook verlangsaam. Maar ons het ook baie, soos ek hulle altyd noem, die permanente besoekers uit die res van Suid-Afrika wat hier by ons bly en ons praat van tussen 10 en 15 miljoen van daardie mense. Mm. Verweer ons ook werksgelende diskep. So as mense nou gaan kyk na die Suid-Afrikaanse opset, as jy die politieke situasie kom uitret hier in meer stabiliteit daai en meer vertroue skep. En waarheen gaan ons met ekonomiese beleid? en die omgewing waarin binne ons kan besigheid doen, dan ja, kan ons in die jare wat kom weer beter groei, maar ek dink dat 2019 tot die oogminne vergissing en 2019 moet mense jou daarop voorberei dat die politiek onstuimig gaan bly. Ja. En daarom ook die groei gaan benadeel nie net in 2018 nie, maar ook dalk in 2019, maar ons hoop dat dit gaan tog beter groei wees ja. as die 0.5% of 'n bietjie meer wat ons vir vir jaar verwag. Geweldige kundigheid wat jy vanoggend met ons gedeel het. So baie dankie. Dit was dan Olivier Ber, die ekonoom.